Goeiedag, wat 12 vandag kyk ons gedig Wie's hy deur Adam Small. Dis 'n bietjie agtergrond van Adam Small. Hy is in 1936 in Wellington in die Boland gebore, maar het saam met sy gesin in 1937 na Korea buite Robertson verhuis, waar sy pa as skoolhoof en lekkerpredikant vir die plaaswerkers opgetree het. Sy pa was dan ook later skoolhoof op retreat op die Kaapse vlakte. En is hier waar hy vir die eerste keer met Kaaps as taalvariant kennis gemaak het. Na matriek studeer hy aan die Universiteit van Kaapstad tale en filosofie en behaal ook dan later 'n MA graad cum laude in filosofie. Deur sy loopbaan het Small klasse gegee op verskeie universiteite in Suid-Afrika en was ook 'n sleutelrolspeler in die swart bewussynsbeweging in die 70er jare. Small debuteer reeds in 1957 met sy eerste digbundel Verse van die Liefde en sy drama Kan hy kom huis toe word ook in Engels vertaal en verskeie kere plaaslik en in die VSA opgevoer. Adam Small is dan ook in Junie 2016 oorlede. So 'n bietjie agtergrond van die gedig. Die gedig verskyn in 1963 in die bundel sê Shibboleth. Nou Shibboleth beteken om iets anders of vreemds uit te spreek en die gedig in die bundel word voorheen ook opgedra vir die eenvoudiges wat dink en ook mag praat. So die hele bundel waarin die gedig verskyn word gewy aan die wat eenvoudig is maar wat dink en ook die reg het om te praat al praat hulle anders as wat die standaard Afrikaans van hulle verwag. Die gedig vra die vraag wie werklik as digter beskou kan word en daarom is gebruik van Kaaps gepas by die boodskap wat oorgedra word. Dit is funksioneel en is geloofwaardig want die hele gedig gaan daaroor dat digkuns nie net iets is wat in hoogdravende standaard Afrikaans met diep denke ergens in 'n studeerkamer uitgedink en neergepen word nie, maar dat digkuns ook behoort en val in die mond van die gewone mens op straat wat die taal skerp en speels besig. Small voer in die gedig die argument aan dat die gewone mense op straat wat speels en kreatief met die taal omgaan die ware digters is en dat digterskap dan ook kan protesteer teen dit wat verkeerd is, die gedagte wat uitkom in die slotreels van die gedig. Luister na die gedig en lees ook saam met my op die skerm terwyl ek dit vir jou lees. Die poet, wie's hy? Jylle het so baie backwork poet, maar wie's hy? Is hy rar soos jylle dink, die ou met die pen in die ink wat in sy studies in poems dink? Nee, jylle is mistake nie, hy nie, maar jylle is die poets. Jylle wat in straat loop en gladde bekke verkoop, maar die dinge sien en soem in die dag God in hulle roep. Maar ek lees hem vir jou weer. Die poet, wie's hy? Jylle het so baie bek oor die poet, maar wie's hy? Is hy rarig soos jylle dink, die oom oor die pen en die ink wat in sy studie sit in poems dink? Nee, jylle is mistake nie, hy nie, maar jylle is die poets. Jylle wat in die straat loop en die gladde bek verkoop, maar die dinge sien en soem net daar God in hulle roep. Nou, in term van die uiterlijke bou sal jy oplet dat die stroof is onreelmatig is, daar is een septet en dan een oktaaf met versreels van wisselende lengtes. Daar is geen vaste rijmpatroon of ritme nie, alhoewel daar toch baie sterk rijm in die gedig teenwoordig is. En daarom kan ons sê dat die gedig in vrye versvorm geskryf is, wat dan ook aansluit by die informele aard van die spreker en die Kaapse Afrikaans van die straatdigters. Daar is wel hoofletter en lesing gebruik, as ook rym en herhaling in die gedig, wat dit dan tot die eenheid saambind. Kom ons kyk gaan die titel, Wie's hy? Die titel stel 'n vraag wat onmiddellik die leser nuuskierig maak en by die teks betrek. Daarom benewens word daar slegs in die titelvraag verwys na hy, wat dan verder bydra tot die skep van nuuskierigheid, want onmiddellik wonder mens wie is die hy na wie verwys word. Er word egter reeds dan in reël 1 aangedui na wie dit is wat verwys word, naamlik die poet of die digter. Leer dan ook na die gebruik van die hoofletter in die titel by hy, wat dus dui op respek vir die digter, maar neem in ag dat die digter waarna jy verwys word, die poet, dan nie noodwendig die ouers in sy studeerkamer sit nie, maar ook die mens op straat
wat die taal kreatief gebruik. Hierdie vraag wat ook in reels 2 en 4 in die gedig herhaal, wat dui op die sprekers dringendheid in die vraag. Die erns waarmee die vraag gestel word en waarmee daarna antwoord gesoek word. Die spreker beantwoord ook dan later sy eie vraag in die gedig, namelijk die gewone mense wat die taal kreatief gebruik as digters gesien kan word. Goed, kom ons begin in die gedig kyk, strofe 1, die poet, wie is hy? Julle het so baie bek oor die poet, maar wie is hy? Is hy raar soos julle dink die ou met die pen en die ink wat in sy studie sit en poems dink? Die gedig begin met die woorde die poet in reel 1, die antwoord op die vraag in die titel, maar dit word in Engels weergegee wat eerstens aansluit by die typiese Kaapse dialek, maar ook dan daarop dui dat dit nie noodwendige digter is soos ons dit ken nie. In reel 2 en in reel 4 dan word die vraag in die titel herhaal, wie is hy, wat het saam met die alleenplasing in die kort versreels en die akkiet wat toegevoeg word op die e in wies in reel 4 verder beklemtoon. En hierdie retoriese vraag laat die leser nadink oor wie dit werklik is wat as 'n digter geklassifiseer kan word. In reel 3 dan word die leser direk aangespreek, Jylle, en deur die herhaling van Jylle deur die eerste strofe en die tweede strofe, wat verwys na die gewone mens op straat, word die klem daarop geplaas in die aanspreekvorm en word die aangesprokene word gepoog om die aangesprokene te oortuig dat die spreker reg is en dat die aangesprokene die spreker kan glo. Dan die uitdrukking so baie bek oor die poet. Nou as jy baie bek het, beteken dit dat jy baie het om te sê. En hierdie metafoor dui dan op die hoeveelheid wat daar is om te sê oor wie die digter is en die opinies daarop staan oor wanneer iemand se digter gesien kan word. En dit word dan ook 'n voorbeeld van die stelfiguur se nektogee, want die woord bek word gebruik in die plek van dit wat hulle te sê het. In reel 4 dan word die tweede herhaling in die inhoud van die titel ingelei deur die teenstellende voegwoord maar. So, in die vorige gedagte, daar's baie te sê oor wie die digter is, en op grond daarvan dan die reaksie maar, wie is hy? Die vraag word gevra in reaksie op hierdie baie wat te sê is, wat eintlik die vraag vra, is julle reg? Is dit wat julle sê akkuraat? En daardeur word die tradisionele siening van wie die digter is bevraagteken en hierdie tweede, eintlik derde herhaling van die vraag beklemtoon dan die dringendheid van die vraag verder. Reel 5 dan is hy rarig soos julle dink. 'N verdere bevraagteken van mense se konsepsies oor wie 'n digter is, wanneer iemand se digter gesien kan word en wat digterskap behels. En dit word dan of die woord dink word dan deur die plasing in die enjambementsposisie en in die rymposisie beklemtoon, want die klem lê op dis julle opinie. Dis wat julle dink, dat die ou met die pen en die ink wat in sy studie sit en poems dink, die digter is. En hier word die tradisionele beeld dan geskep van hierdie formele persoon wat in 'n formele omgewing sit en gedigte uitdink, uitredeneer en formele digkuns skep en dit dan neerpen. En die vraag is, is dit hierdie mens wat afgesonder van die alledaagse leefwêreld van die mens sit, werklik wat 'n digter is? En hierdie in sy studie staan dan in kontras met die gewone mens in die straat. En dan eindig dit die strofe weer eens met die woord dink, wat 'n verkorting is van die woord uitdink, want hy sit eintlik gedigte en uitdink. En die verkorting dan versterk die trefkrag van die woord
en is daarom af effectief. Let dan ook op die assonansie en die laaste gedachte, waar die gedachte ook klinkmatig saam bind en verder versterk, en dan uit die aard van die gedig in die Kaaps, let ook op naar die deurlopende elisie, soos in Wies, Oorie, Innie, Ennie. Die weglating van klanke wat aansluit by die typische Kaapse uitspraak. Strofe 2 dan, nee, Jill is mistaken, nie hy nie, maar Jill is die poets, Jill wat in die straat loop en die gladde bek verkoop, maar die dinge sien en so meneda God in hulle roep. Strofe 2 begin met die woord nee, Kaapse variant van nee, wat dan alleen geplaas word en voorgeplaas word om het te beklemtoon, en dit bevestig dan die beslisse mening van die spreker, dat die beeld in strofe 1 nie is wat digters is nie, en hierdie alleenplasing van die nee, dui dan ook op 'n definitieve wending in die gedig van die algemene beeld van wat 'n digter is, wat in strofe 1 gegee word, na die werklikheid wat dan in strofe 2 beskryf word. En hierdie woord nee, in terme van die lengte of die totale gedig, wat uit 15 reels bestaan, is reel 8 dan die middelste reel, wat dan die scheiding vorm tussen die eerste helfte en die tweede helfte. Reel 9 dan, jylle is mistaken, jylle is verkeerd, want dit wat jylle dinke digter is, mense wat hulle sit in studeerkamer sit en diep onverstaanbare gedagtes neerpen, is nie noodwendig wat 'n digter is nie. Dit is 'n beperking wat gestel word op die identifikasie van digters en digkuns en digterskap wat onnodig is. Want reel 10, nie hy nie. En volgens die spreker is die persoon in die studeerkamer nie die digter nie. En dit word beklemtoon deur die alleenplasing in die kort reel en dan die hy tussen die dubbele negatief, nie hy nie, wat dan hierdie ontkenning van die traditionele beeld as digter versterk. En die enjambement wat dan oorvloei in reel 11 in, bevestig en beklemtoon dan die dringendheid van hierdie regstelling. Reel 11 dan, maar jylle is die poets, weer eens die teenstellende voegwoord, wat die gedagte inlei, die klem op die jylle met die akiet, om dit uit te hef en die leser verder te probeer oortuig, en dit verwys dan na die gewone mens op straat met wie daar gepraat word. Die mens wat met hul kleurryke taal uitdrukking gee aan dit wat hulle voel, wat die ware digters is. En dit word dan verder omskryf in reel 12 tot 15. Jylle wat in die straat loop en die gladde bek verkoop. So, reel 12 se jylle dan, weer eens die herhaling of die repetitie van die jylle, om die verkeerdheid van die mense persepsie te beklemtoon en die jylle teenoor die hy te stel. En dan beskrywing van wie die aangesprokene is, die mense wat in die straat loop, en die gladde bek verkoop, die typiese straatverkopers, en as jy nou die Kaapse straatverkopers ken, sal jy weet wat se snaakse en oulike sê goed hulle baie keer het, om die kopers te oortuig, of die mense op straat te oortuig, om hulle produkte by hulle te koop. En dis hierdie mense, met hulle gladde bekke, met hulle vinnige sê goed, met onmiddellike antwoorde, wat die sprekers sien, as die ware digters, want hulle is altyd reg met 'n antwoord. Hulle is altyd reg met 'n volgende teenargument om mense te probeer oortuig om by hulle te koop. Die gladde bek dan hier weer eens voorbeeld van figuurlike taal as ook snek toe gee, want die gladde bek, hulle het nie letterlik 'n gladde bek nie, maar hulle is vinnig met hulle woorde en die bek staan dan in die plek van die antwoorde wat hulle gee, wat maklik en vinnig kom. En daarom is dit dan ook snek toe gee, want die een staan in die plek van die verwante.
Dan reel 14, maar die dinge sien. Want hulle het baie maal die vermoë om goed en kwaad te onderskei en baie fyn waar te neem wat om hulle aangaan. En met groot insig die mens en die mense probleme waar te neem. En dit is op die oomblik wat hulle as digters onderskei. Hulle vermoë om te reageer op hulle fyn waarnemings om hulle. En dan ook, hulle sien nie net die onderskeid tussen goed en kwaad, sleg en reg en verkeerd nie. Maar hulle reageer ook daarop, want as hulle iets sien wat verkeerd is, sal hulle onmiddellik dit aanspreek deur God as getuie te roep. Hulle beleef die lewensrealiteit en reageer dan onmiddellik daarop. En dis op jou aan dit wat aan hulle 'n digterlike kwaliteit verleen. Laasens staan die tema aan die gedig is die gedagte dat gewone mense ook kan skep en die boodskap wat dan hierin oorgedra word is dat almal wat die taal speels en kreatief gebruik digters is en nie net die wat formeel en amptelik dig nie. Die toon in die gedig is dan 'n ernstige toon wat tog ook soms speels raak maar ook as opswepend gesien kan word op grond van die baie herhalende retoriese vraag. Daarmee saam, dan die stemming in die gedig die emosionele toestand oorgedra word, is 'n gemoedelike, vriendelike en ook grappige emosionele toestand of stemming. Met dit alles gesê, luister nou vir 'n laaste keer in die gedig en dink oor die erns van hierdie boodskap, dat enige iemand wat die taal speels en kreatief kan besig, gesien kan word as 'n digter. En mag dit vir jou ook as aanmoediging dien om nie net die taal en die letterkunde te bestudeer nie, maar om jouself aan te moedig om die taal baie meer speels en kreatief te gebruik. Die poet, wie is hy? Julle het so baie bek oor die poet, maar wie is hy? Is hy rar soos julle dink die ou met die pen en die ink wat in sy study sit en poems dink? Nee, Jelle is mistaken. Nee, hy nie, maar Jelle is die poets. Jelle wat in die straat loop en die gladde bek verkoop. Maar die dinge sien en sommer net daar God dien hulle roep.